Hoi almal, dis net een van die Randspan Herald. Vandag kuier ons by Willem. Ja, okay, my beer. Hallo, ek is Willem Verwey. Ek is 38 jaar oud. Ek bly in Randfontein. 'N Lekker dorpie, lekker mense. Ek werk by Mimosa, gaan op 4 jaar, ek hou van plante. Cheers. Hoorie Willem, sê gou vir my wat noem mense jou? Mense hulle noem my Wit Willem. Hoekom? Van hulle sê ek is 'n grapjie as die werk.